Geliefdes, namens mij en mijn gezin, een baie geseënde Kersfeest vir jou toegebid. Ek gaan vanochtend praat oor die ware kersboom. En die ware kersboom is niet die een by die huis met die geskenkies aan nie. Ons lees in Galasiërs 3 van die achtergrond van die ware kersboom. In die volheid van die tijd het God sy seun uitgestuur, gebore onder die wet. Nou, die ware kersboom is nie Jesus self nie, maar het iets te doen met hierdie vers. Kyk, luister en beleef nou eers, sodat die Here ons groet in hierdie ontmoeting. Genade en vrede van hom wat is en wat was en wat sal kom. En van die sewe geeste wat voor sy troon is, dit wil sê van die volheid van die Heilige Gees, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste, die belangrikste wat uit die dood opgestaan het, en die heerser of die koning, oor die konings van die aarde. Amen. So ek gesels oor die ware kersboom. Die ware kersboom is die derde boom waarvan die Bybel praat. Die derde boom waarvan die Bybel praat. So ek gaan eers oor die eerste twee bome praat en dan sal ons by die ware kersboom uitkom. Verder het hierdie ware kersboom te maken met die essentie van wat ons glo. En dit is belangrijk om juist hier in die feesttijd weer te herdenken. Wat is die essentie van wat ons geloof? Wat is die kern van die christelijke geloof? In die 12 artikels het die kerkvaders dit wat ons geloof so mooi saamgevat. En ek nooi jou uit om het hardop saam met my te sê. Ek geloof in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is deur die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Amen. Dit is die essentie van wat ons glo en hierdie ware kersboom het te maken met die essentie van wat ons glo. Kom ons begin by die begin om eers die eerste twee bome te ontdek. Ons lees in Johannes 1, in die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom en sonder hom het nie 'n enkele ding wat bestaan tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ons hoor dus dat Jesus die woord is, waardeur God alles geskep is. Hierdie woord en dit gedenk ons in kersttyd het vlees geword, sê Johannes 1 vers 14, onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader is. En luister hoe ontzagwekkend is hierdie woord van God. In Kolossense 1 vers 15 tot 17 is daar een lied oor Jesus. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste verhewe bo die hele skepping en dan 'n bietjie verder aan. Alles is deur hom en vir hom geskep. En hy hou alles deur sy magswoord in stand. So magtig is hierdie Jesus. Hy is inderdaad die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. Want as ons kyk, of hy is inderdaad een van die persone van die goddelike drie-eenheid. Want as ons in Genesis 1 kyk, dan sien ons dat God telkens gepraat het. God het gesê, laat daar lig wees, en het was so, toe is daar lig. En dan het God gesê, en dan gebeur dinge. Jesus is hierdie woord waardeur God geskep het. Ons hoor dat God sê, laat ons mense maak. Ek dink dit kan toegepas word of is 'n verwysing na die drie eenheid. Want die Gees van God het lewewekkend oor die waters gesweef en God die Vader praat, maar hierdie woord waardeur hy praat is God die Seun, is Jesus volgens Johannes 1. So dis die wonder, die mag van die woord. Dis waar die verhaal begin. En dan is daar 'n baie tragiese wending in hierdie verhaal. En dit bring ons by die bome uit.
Ons lees in Genesis 3 dat die slang lustiger was als al die dieren. Die duivel kom hier in die vorm van een slang en hij verleid die mens. En hij sê vir Eva, sy het God werkelijk gesê dat jylle hoor oordryf, hy van geen bome in die tuin mag eet nie. En sy korrigeer hom, maar sy oordryf ook. Nee, God het net gesê dat ons nie van die boom van kennis van goed en kwaad mag eet nie, die dag of dit aanraak nie. En die dag as ons daarvan eet, dan sterf ons. En dan sê die duivel vir haar, jylle sal beslis nie sterf nie, maar God weet die dag as jylle van daardie boom eet, dat jylle soos hy sal wees. En dan kyk sy na die vrugte en sien het is begeerlik, en sy gee het vir Adam, wat doodstil hier lang sal staan, wat lang al moes gepraat het en gewaarskeer, dit was immers ook sy rol, en sy gee vir hom en hy eet. En wat dan gebeur is, hulle oë gaan oop en hulle kom achter, hulle het nou van hierdie boom van kennis van goed en kwaad geëet, hulle kom achter dat hulle naak is, dat hulle kaal is, dat hulle nie meer Godse beskerming om hulle het nie. En dan kom soek God hulle op en hy vraag, waar is jy? Hy roep vir Adam en sê, waar is jy? En Adam sê, ek het weggekruip. En God sê vir hom, want ek het die stem gehoor, en God sê dan vir hom, het jy van die boom geëet wat ek jou beveel het om nie te eet nie? En Adam blameer dan vir Eva. Die vrou wat jy vir my gegeet, blameer eindelijk vir God ook. Eva blameer die slang, en die slang het nie een been om op te staan nie. En geliefdes, en dit is waar die hele ding skeef loop, waar die mens naak is. Dit is die, so ons sien hier is twee bome. Hier is die boom van kennis van goed en kwaad, maar luister nou, hier kom nou nog een boom op die toneel. God sê dan vir homself, die drie enige God sê, as die mens het nou geword soos een van ons dier alles te ken, as hy nou maar nie sy hand uitsteek en eet van die boom van die lewe, so dat hy ewig lewe nie. Dis genade van God, dat hy die mens nou keer, dat hy twee gerub stuur om die tuin te bewaak, so dat die mens nie by die boom van die lewe kan uitkom nie. Ek sê dis genade, want as die mens nou verder sy hand uitsteek na die boom van die lewe, sal hy vir ewig in een staat bly van veroordeling, omdat hy aan die boom van kennis van goed en kwaad homself vergryp het. So hier is dus twee bome. Die boom van kennis van goed en kwaad, dit is symbool van die wet van Godse volmaakte karakter, en dit is waarna ek verwys het in Galasiërs 3. Jesus is gebore onder die wet. En dan kry ons ook die boom van die lewe. Dit is die tweede boom. En die gerubs bewaar die toegang tot die boom van die lewe. As ons, dit is die begin van die Bybel, die begin van die verhaal. So kom ons kyk na die einde van die verhaal. Dan kry ons weer vier verwysings na die boom van die lewe, na hierdie tweede boom. Openbaring 2 vers 7 sê, aan elkeen wie oor het om te hoor, moet luister wat die Gees sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. In Openbaring 22 vers 2 word gepraat van die boom van die lewe, wat 12 keer per jaar sy vrugte dra, wat elke maand sy vrugte dra, staan daar, en die blare van die boom, dit is nogal ook belangrik, ek sal daarop terugkom, die blare van die boom is tot genesing van die nasies. In Openbaring 22 vers 12 en 14, hoor ons dat Jesus sê, ek kom gauw, en dan is daar weer een verwysing na die boom van die lewe. Ek kom gauw, geseend is die wat hulle klere was, so dat hulle reg het tot die boom van die lewe en die poorte in die stad kan ingaan. So, ons kry die boom van kennis van goed en kwaad en dan die boom van die lewe en openbaring wat aan die einde weer verwys na die boom van die lewe en na die toegang tot die boom van die lewe dus nou moontlik is en oop is, want die gerubs bewaak hier nie meer die paradys nie. So geliefdes, dit is die eerste twee bome. Wat is die ware kersboom? Wat is die derde boom waarvan die Bybel praat? Wat gebeur tussen die begin en die einde? Wat gebeur tussen hierdie boom van kennis van goed en kwaad en dan die boom van die lewe soos wat ons in Openbaring van hom lees? Wat gee die toegang? En wat gebeur tussenin? In Hebreërs 9 vers 17 staan daar, een mens is bestem om net eenmaal te sterwe en daarna kom die oordeel. Ek en jy gaan sterwe en dan gaan die oordeel kom. In Openbaring 20 vers 11 tot 15 kry ons dieselfde oordeel. Toe het ek een groot wit troon gesien met een wat daarop sit. En dan lees ons dat die boeke geopen is. En as daar gevind is dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe geskrywe staan nie, is hy in die vuurpoel gegooi. Daar kom oordeel.
En geliefdes, dit bring vir ons ontzag vir God, nie waar nie, vir die machtige drie-enige God. In Lukas 12 vers 4 tot 5 sê Jesus vir ons dat ons hierdie oordeel moet vrees. Hy sê, ek sal vir julle sê, moet nie bang wees vir die wat die lichaam doodmaak nie, maar ek sal vir julle sê wat julle moet vrees. Vrees om wat lichaam en siel in die hel kan werp. Gezonde vrees, geliefdes, dis deel van die evangelie, is belangrijk voor jou en voor mij, ons ontzag voor God. Van kleins af leer ons van gezonde vrees. Ons leer om bijvoorbeeld niet nabij een stoofplaat te komen wat anders als ons klein is nie. Ons leer dat als jij oor 140 km per uur op je snelweg rijdt, jy behoort jy een gezonde vrees voor een padongeluk te beginnen opdoen. Of als jij op een bergpas loopt met los klippies in die grond is een paar kilometer ondertoe, dan behoort jij een gezonde vrees te hee vir wat kan gebeuren. Maar geliefdes, dit is net verbuisterend hoeveel mensen geen gezonde vrees het vir die ergste wat ons kan oorkom nie. Geen gezonde vrees het vir een boom van die lewense toegang wat voor ons geblokkeerd is door ons eie dade nie, want die oordeel kom vir elkeen van ons. En daarom het min mense ook, soveel mense, geen sin in die ware kersboom nie. Wat is die ware kersboom? Die ware kersboom is die boom in die middel waarvan die Bijbel praat, wat die toegang oopmaak na die boom van die lewe, nadat die mens kort gekom het aan die karakter van God en onder die boom van kennis van goed en kwaad tot de val gekom het. Dit is wat die ware kersboom is. En hierdie ware kersboom wordt by name genoem in 1 Petrus 2 vers 24. Daar staan, hy het self ons sondes in sy lichaam aan die kruis gedra. Daardoor is ons nou vir die sonde dood, zodat ons kan leven in gehoorzaamheid aan die wil van God. Door sy wonde het daar vir ons genezing gekom. Die boom van die leven het blare wat tot genezing van die nasies is. Maar door sy wonde het daar vir ons genezing gekom, die toegang tot die boom van die leven. Wat staan daar letterlijk in 1 Petrus 2 vers 24? Ek lees vir jou wat die King James sê. He himself bore our sins in his body on a tree. Aha, daar is hy. Dis die ware kersboom. Hy het self ons sondes in sy lichaam aan een boom gedra, staan daar letterlijk. Ek het dit nagegaan, die Griekse woord zylon, wat gebruikt wordt voor boom, word deurgaans, wat hier vertaal wordt als kruis, word deurgaans ook vir boom van die lewe gebruik. Is diezelfde woord wat in Openbaring gebruik word, vir boom van die lewe. En in die Griekse vertaling van die Oud Testament, in Genesis, wanneer daar gepraat word van die boom van kennis van goed en kwaad, en die boom van die lewe, is diezelfde Griekse woord. En daarom is het heeltemal correct ook, om te vertalen, hy het self ons sondes in sy lichaam aan die boom gedra. Daar het hy dit. Die ware kersboom is die kruis. Galasiërs 4 sê, Galasiërs 3 vers 13 sê, vervloek is elkeen wat aan een boom hang, selfde woord, word daar gebruik. En in die volheid van die tijd het God sy seun gestuur, gebore onder die wet, gebore onder die volmaakte karakter van God. En hy gaan sterf, hy hang aan een boom, die kruis. En daardoor draai hy die oordeel van God, oor die ganse menselijke geslag. En wie hom aanneem, het nou toegang tot die boom van die lewe, door die boom van die kruis, door die hout van die kruis. Dit is die ware kersboom, en dit is die essentie, dit het ek aan die begin gesê, die essentie van ons christelike geloof. En daarom wil ek vir jou drie belangrike vrae vraag. Ek wil vir jou vraag, het jy sekerheid? Het jy hierdie sekerheid van hierdie toegang tot die boom van die lewe? Het jy in ontzag vir God met jou sonde na die kruis toe gekom en Jesus aangeneem? Het jy by die ware kersboom die groot geskenk van genade in jou lewe ontvang? Dit is so belangrik. Het jou geliefdes, en is dit jou begeerte dat jou geliefdes ook hierdie ware kersboom ken,
En in die derde plek, wil je een disciple van Jezus wees om vir mense te vertel van die ware kersboom? Dit is die essentie, geliefdes, van die kersboodskap. Daarvoor het Jezus in die wereld ingekom. Ons dank en ons loof, U Heere, dat U self in U lichaam, aan die kruis, aan die boom, ons sondes gedraaid. Dank U, Vader, dat U in die volheid van die tijd U Seun in die wereld ingestuur het, gebore onder die wet, onder die boom van kennis van goed en kwaad, en dat U, Jezus, wat die beeld van God is, die volmaakte karakter van God voor ons kom wys het. En meer nog, dat U jezelf verneder het en gehoorzaam geword het tot in die dood aan die kruis. Hoor elkeen van ons, ons weet, U sal, Heere, wat kom in die ruimte van U warm liefde en genade, U wat so onzagwekkende God is en toegang het. Ons kom nou ons kleren was, soos Openbaring sê. Ons was ons kleren in die bloed van die Lam. En dan het ons toegang door die boom van die lewe. Ja, hier bij die ware kersboom, die boom waar U gesterf het, waar aan U gehang het, kry ons toegang tot die boom van die ewige lewe. Ons loof en ons prys U. Amen. Die genade van ons Heere Jesus Christus, wat aan die boom, die ware kersboom, gesterf het, die liefde van God ons Vader, wat sy Seun in die volheid van die tijd gestuur het, en die innige gemeenskap met die Heilige Gees, wat lewe wekkend oor die water gesweef het, en wat lewe in ons harte bring, is en bly met jou. Geseënde Kersfees.